Right, jullie. So as 'n groep saam, het ek so 'n paar vragies wat ek vir julle wil vra. Nou raak het interessant. Wat is die ergste ding wat op die plaas gebeur het? Ilne. Op die spot. By ons was het definitief toe die koei op ons een beetje geskyt het, maar... Jy was gemerkt. Verlewe. Maar, was dit ook een teken geweest nie? Het was net een uitleiding op die plaas. Maar nou is ek die koei. Wacht nie, dit besluit jy of my? Sy is die queen. Ja. Pressure is aan. Willem, jy is vir my so bietjie stil. Verbasend. Ja, ek lag maar een bietjie saam. Wat is die ergste ding wat vir jou op die plaas gebeur het? Ja, het niks ergs gebeur nie. Grootste uitdaging? Grootste uitdaging, vir my of vir hulle? Kom, ons begin met jou en dan gaan ons oor ons aan hulle toe. Die grootste uitdaging was om 3 vrouwmense in my huis toe te laat. Ons genade. Kijk, vir iemand soos jy wat so netjes was. En hulle is maar moeilik geweest, jong. En vlam Willem se wange so. Ja, nee, julle het my regtig getoets tot op my punt van breek, maar wanneer dit was goed is. En ja, nee, ek dink hulle grootste uitdaging op die plaas is om my vurkhyser te kon gery het. Was om te kry om stil te sit. Dit het baie min gebeur. Is op sy mond dat hy stil is of hy kan nie stil sit. Hulle het mos nou vir my gevra dat ons daar praat. Ek moet jou vir die ene. Kyk jong. Elias is skielie nou. Kijk haar, sy bly uit haar baan uit, vandag 1 nou. Watter boer praat die meeste? Oh, Willem. Oh, Willem. Willem. Hey, Roan, jy is een vinnig meisje. Waar is die karakter nie? Albert, jy is nie. Roan het die een dag gepraat, meer gepraat, wat ek in die hele reeks gepraat. Dat is helemaal nie. Watter boer braai die beste? Nie Willem. Braai die beste. Roan. Roan, ja. Ja, daar, Roan. Willem. Jy het oplees. Wat er boer gaan eerst trouw? Henty. Ryan. Jy wees vir my allemaal wees na jylle kies. Dus net op ons het hylle kant toe. Wees die makkelijkste boer. Klein mys om het schil. Los aan. Pas goed jouself in die kool. Klein mys. Wat er boer het jylle die meeste verras? En ek sê Brandon, die geweet wat om van Engelse boer af te verwacht, maar hy is nogal achter mekaar kerelkie. My geimerkie. Ja, hy is een geimerkie. Eers Lea, die boer wat jy my meeste verras het, en ek dink ons het al die gesprek gehad, en allemaal dink ek kan saamstem met dit. Ek het vir Damien Magiers vandag leer ken, en ek dink dit wat hy gedoen het, en die guts wat hy gehad het om op nationale TV dit te doen, ek moet ek al my hoed af vir hom, dit wat hy gedoen het, dit is wel dan. Ja, geweldig. Jinders, my die sy. Waarvoor wil jylle onthou word? Willem, waarvoor wil jy onthou word? Dit wat jy sê, wie is, moet jy net altyd probeer wees. En ja, wees net eie aan jouself. En probeer een goeie tyd hee. Diep, verskrikkelijk diep. En ja, ek dink my braai WhatsApp groepie het nou baie groter geraak. Ons gaat nou een klomp mense nooit vir braai. Dat is baie leren baie gekraai. Jy sal vir Roan met so 5 dae voor die tijd. Nou, ek kom met die pers. Roan, vir jou sal altijd slaapplek by my. Ek en jyf. En dan nog een week vir om by die huis uit te kom. Die feit dat die mens verskrikkelijk baie geleer het en soveel nog steeds lering groei van myself. Dus waar in jou leven het jy so groot voorreg om 10 ander boeren en jy ontmoet mekaar en kan so lekker saamkeer, dis regtig 'n groot voorreg.